Woensdag die 1 Julie, 7:50. Die derde dag van kondisionering vir oefening keto fasting. Tip vir vandag is maar dieselfde as gister. Fokken nou net uit. En ja, kyk miskien op vanaand na die maan toe. Vir een of rede is die maan naby aan ons. En is beautiful. Gisterand gesien toe ek op pad is huis toe. So ek is in die parkie vanoggend gou vir Zina gebring, maar ek wil net vir julle gou sê, vanoggend staan ek op. Onthou, ek is nou 3 dae, dis hoekom ek vir julle sê, mens gaan in die begin maar val en hobbeltjies kry en speed bumps. Ek word vanoggend wakker. Eers toe ek lus vir 'n stroop broodjie. Wit brood, botter, stroop saam met 'n koppie koffie. Holy cannoli. Dis die tipe goeders wat ons moet ophou eet wat so lekker is. Maar dis omdat dit in ons ingedrill is, want ek onthou toe ek in die dokterspreekkamer staan, toe ek by my ma uitgestap het, toe lê daar fucking peanut butter en stroopbroodjie. So ek is van geboorte af gekondisioneer. Maar ja, dis nie moeite werd nie. Brood, veral witbrood, mors net spasie in jou pens. Dis niks nie. As jy jouself wil flous om versadig te voel, fucking eet brood. Dis 'n mors van spasie, dis 'n mors van energie. Dis slegte petrol. Witbrood, ons moet dit uitsny. Dis moeilik, maar gaan doen navorsing nou oor en gaan check. Fokkie witbrood. Witbrood is soos sigarette. Ons is ge mindfuck om witbrood te eet en is convenient. Hou op witbrood eet.